Middag, ik hoop het gaat goed met u. Er zijn twee afkondigings vanochtend. De eerste is, volgende week is het weer nachtmaal. Die daarvan zal kennis nemen en dan is daar een gemeente eten ook volgende week zondag. Als plek voor 100 mensen, dat kost R100 per persoon. Kinders tussen 7 en 12 betaal R50. En voorschools is gratis. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dank u voor die wete dat as ons u ken en die Seun Jesus Christus as ons verlosser aangeneem het, dat ons die ewige lewe het. Help ons om as die kinders en om in hierdie lewe vir u te verheerlik, Heilige Gees. In die wereld waarin ons leef word die mens so dikwijls verheerlik en staan die wil van mense deesdae daarvoor op. Help vir ons om te besef dat die heerlijkheid en die wil van God altijd voorop moet staan. Baie dankie vir die verkiesing wat vreedsaam verloop het. Ons vraag dat u met die leiers sal wees. Ons bid vir die nagmaal dat ons waardig daar sal kan kom aansit. Dankie dat u vir ons so goed is. Seën vandag die verkondiging van die woord, wees asseblief met allemaal wat die baie nodig het. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Ons lees volgens saam uit Lukas 2 vanaf vers 13 tot 20. Skielik was daar saam met die engele menigte engele uit die hemel wat God prys en sê, Eer aan God in die hoogste hemel, en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het. Nadat die engele van hulle weggegaan het na die hemel toe, sê die skaapwagters van mekaar, kom ons gaan reg uit Bethlehem toe om te sien wat gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle gaan toe haastig daarheen en kry vir Maria en Josef en die kindjie wat in 'n krib lê. Toe hulle hom sien, het hulle vertel wat oor hierdie kindjie aan hulle gesê is. Almal wat het gehoor het, was verwonderd oor wat die skaapwagters hulle vertel het. Maria het alles wat gesê is onthou en het telkens weer by haarself daaroor nagedink. Die skaapwagters het toe teruggegaan terwyl hulle God loof en prys oor alles wat hulle gehoor en gesien het. Dit was alles net soos dit vir hulle gesê is. Daar is drie vrae in die gedeelte wat ons moet beantwoord. En dan moet ons ook nadink oor die gevolge daarvan. Die eerste vraag, met wie die engele gepraat? Die tweede, wat het hulle gesê? En die derde, wat was die mense se reaksie op die woorde? Hier staan nie, die eer van mense moet gegee word nie. Daar staan eer aan God in die hoogste hemele. En dan word daar bygevoeg, wanneer hy geëer word, sal daar vrede op aarde wees. Die engele het met die skaapwagters gepraat, of herders. In daardie samelewing was hulle die onaansienlikes, mense aan wie jy nie eintlik sou steer nie. As het nie vir hierdie paar verse in die Bybel was, is ons nie van gewete dat daar in daai omgewing daardie nag skaapwagters was. Die interessante is dat Jesus homself ook 'n herder genoem het, om die waarheid te sê, het homself die goeie herder genoem. God het sy seun na die wêreld toe gestuur, deur 'n arm meisie in 'n klein dorpie. En sy is toe getroud met 'n skrynwerker, 'n eenvoudige skrynwerker. Ek dink as ons die geboorte van God se seun moes beplan, sou ons nog al 'n groot okasie daarvan gemaak het. Maar hier waar ons lees,
het die engele nie aan Herodes of aan die lede van die Joodse raad verskyn nie. Die geboorte van Jesus Christus word aangekondig aan skaapwagters, aan mense sonder aansien. En so was die aard van Jesus' bediening op hierdie aarde. Hy het nie afsprake gemaak om die koning te gaan sien, of die Joodse raad nie. En hy het ook nie gevra dat hulle hom moet kom sien nie. Jesus het tussen gewone mense beweeg. Jy weet, in ons dag is daar baie belangrike mense, en ryk mense, en gewilde mense, wat ook dinge vir God doen. Maar wat dan baie keer graag die eer vir hulle self daaruit wil haal. En dis alles omdat mense nie verstaan hoe God werk nie. Die boodskap aan die skaapwagters onderstreep hierdie feit, dat God vra dat hy alleen die eer sal kry. Dis vir wat hy doen en vir wie hy is. Wat was die boodskap van die engele? Dit staan in vers 14. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het. In die eerste plek kom al die eer vir God toe. God aan wie al die eer toekom wil weer op sy beurt hê dat ons op hierdie aarde in vrede met mekaar sal lewe. Wat word bedoel met die eer wat God toekom? Miskien kan ons dit in die Ou Testament gaan naspeur. In Exodus 33 het Moses vir God gevra of hy vir God mag sien. En dan lees ons in vers 18, 19 en 22 die volgende. Toe sê Moses, laat ek toch net die magtige verskyning sien. Maar die Heere sê, ek sal al my voortreffelijkheid voor jou laat verbykom en ek sal die naam die Heere vir jou uitroep. As ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek jou eers in 'n rotskeer sit en jou met my hande toemaak totdat ek verby is. God is so heerlik en sy heiligheid is so oorweldigend, dat Moses dit nie sou kon aanskou en bly lewe nie. Dat 'n mens met God sy heiligheid moet rekening hou, blyk ook uit die geskiedenis in Handelinge 12 vers 21 tot 24. Daar lees ons, op die vastgestelde dag het Herodes sy ambtsklere aangetrek, op sy troon gaan sit en hulle toegespreek. En die mense toegeskreeu, dis 'n God wat hier wat praat, nie 'n mens nie. Op daardie oomblik het 'n engel van die Here hom getref, omdat hy nie die eer aan God gegee het nie. Herodes is deur wurms verteer en het gesterwe. Maar die woord van God het verder versprei en veld gewen. Die mens wat die eer vir homself wou opeis of wat self God wou wees, het gesterf. Daarteenoor het die woord van God nog altyd versprei en veld gewen. My aanvoeling is dat daar te veel dinge deesdae om die mens en sy wil draai. Die mens wat homself so aanmatig moet kennis neem. Dit pas dat die eer van God en vir wat hy sê en wil
en alles wat ons doen voorop zal staan. Ek dink die volgende voorbeeld demonstreer waaroor dit gaan. Die story word vertel van 'n beroemde violis wat 'n Stradivarius viool bekom het. En die nuus het gou versprei dat hy 'n konsert sou hou met die Stradivarius viool. Hy het op die verhoog gaan staan en een van sy grootste uitvoerings gegee. Maar die gehoor het onderling bly fluister, wat 'n wonderlike musiekinstrument. Dit is 'n magnifieke viool, seker die beste wat ooit gemaak is. Maar halfpad deur die konsert, toe gooi die groot violis die viool op die grond. En hy trap dit stukkend. Daarna sê vir die mense, hierdie was 'n goedkoop viool wat ek by 'n winkeltjie om die hoek gekoop het. Nou sal ek graag vir julle op die Stradivarius wil speel. Hy daarna sy konsert voltooi en toe die gehoor verstaan. Hulle het op die instrument gefokus. En hulle het vergeet, dis nie die instrument wat die uitvoering groot maak nie. Dit was net die meester se aanraking. Ons gee dikwels die eer aan die instrument, aan die mens in God se hand. En dan eis ons die eer vir onsself op. Dit terwyl al die eer vir God toekom. Eer aan God in die hoogste hemele. God se seun het na hierdie wêreld toe gekom om aan ons juis God se liefde en genade te kom toon, maar ook dat ons sy grootheid sou raak sien. Hy het gekom sodat ons sal besef ons kan nie anders as om al die eer aan God te gee nie. Die tweede deel van vers 14 sê, in vrede op aarde vir die mens in wie hy 'n welbehae het. Jesus se welbehae is nie so goedkoop soos wat ons dink nie. Jy is of vir hom, of teen hom. Jesus vra juis 'n radikale omgang van ons met ander mense. Hy het byvoorbeeld gesê, as iemand jou vra om 1 myl saam te loop, stap 2 myl saam. As iemand jou op die linkerwang slaan, draai dan jou ander wang. As jy weet iemand is in die tronk of honger of siek, help hulle. Jesus vra dat ons vir God sal eer deur ook lief te hê soos wat God lief het. As ons doen wat God vra, dan sal ons vrede hê, ook hier. Die derde antwoord is vraag, wat was die reaksie op die engele se woorde? Die skaapwagters het hulle skape net daar in die veld gelos en gegaan om vir Jesus te sien en om te eer. Hulle was haastig om dit te doen. Nou lyk dit vir my of al die mense ons dag vreeslik haastig is. In die week het ek na Lebonne toe gery. En toe sien ek by 7 verskillende robotte hoe motors oor die rooi robotte jaag. Ek dink nie hulle het gejaag om vir Jesus te gaan sien nie. Maar dit weet ek, as hulle so bly jaag, gaan hulle dalk vir Jesus gouer sien as wat hulle verwag het. Die skaapwagters was haastig om 'n ander rede. Hulle was haastig om die Seun van God te gaan sien en om aan hom al die eer te gaan bring.
En so het hulle allemaal wat hulle tegengekom het vertel van wat hulle gesien en gehoor het. Ons kyk gewoonlik na die geskenke van die wyse manne wat hulle vir Jesus gegee het. Maar die skaafwagters het iets net so waardevols gebring. Dalk meer. Hulle het hulle self vir die seun van God gaan gee. En hulle het hom geloof en geprys. En hulle kon nie anders as om vir ander ook van hom te vertel nie. Die boodskap van die engele was: eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense en wie hy welbehaag het. Die boodskap is deur die skaapwagters uitgedra. Herodes en die Joodse raad se reaksie op Jesus ken ons. Jesus se geboorte is deur Herodes as 'n bedreiging vir homself en vir sy eer gesien. En daarom het hy al die seentjies onder 2 jaar wat in Bethlehem omgewing was, laat vermoor. Die Joodse raad op hulle beurt so later op die voorpunt staan van die wat Jesus wou kruisig. Omdat wat hy geleer het met hulle eer en gesag gebots het. Dis waarom Jesus hom deur die engele aan die skaapwagters, aan die laagstes in die samelewing bekend gestel het. In die situasie leer 'n mens dat dit nie goed is om te dink jy is beter as ander mense wat kerk toe kom nie. Ongelukkig in die verlede was daar mense wat ons kerk besoek het wat nie dieselfde as ons was nie, baie stief behandel het. Die boodskap van Kersfees is: Jesus het gekom vir alle mense, selfs vir die laagstes in die samelewing. Hy het ook vir die skaapwagters in ons lewe gekom, sodat hulle vir God kan eer. As jy Jesus wil eer, moet jy bereid wees om ook ag te slaan op die minste in die samelewing. In Matteus 25 vers 40 sê Jesus: dit verseker ek julle, voor sover julle dit aan een van die geringstes van hierdie broers van my gedoen het, het julle dit aan my gedoen. God het sy engele met 'n boodskap gestuur aan die laagstes en die nederigstes in die samelewing. En ek dink Jesus vra dat ons ook ag sal slaan op hierdie mense wat nie deur ander geag word nie, omdat hulle ook vir God belangrik is. En die ander sy is ook waar. As jy dalk dink ander dink maar min van jou, kan jy weet Jesus dink ongelooflik baie van jou. Jesus is juist in 'n stal gebore vir jou en vir my ook. En daarom kan ons hom maar net eer met alles wat ons is en alles wat ons doen. Amen. Kom ons bid. Here Jesus, baie dankie dat U Uself verneder het om na hierdie wêreld toe te kom vir gewone mense soos ons. Ons wil U graag eer vir U liefde en U genade. En ons wil vra, O Heilige Gees, dat U vir ons sal help, dat ons juist vir die onaansienlikes in die samelewing sal omgee, juist omdat Jesus vir hulle omgee. Ga met ons in hierdie tyd. Seën vir ons en wat ons sê en doen. En Hemelse Vader, gee dat ons U bo alles sal eer. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Amen.
moet een mooie dag hebben.